Carlo, eh uh, goeiemôre en man lekker om van jou te hoor en ja nee dit gaan goed met my aan hierdie kant. Ehm um, ja, ek het nie uh, be, kyk ek was voor 'n uh, T-aansluiting in my bediening wat ek nie geweet het van hier af watter kant toe wil die Here ek moet beweeg nie en dit kon na verskillende kante toe gegaan het. En eh uh, ja, dit daar was 'n paar opsies gewees. Ehm um, ek het maar net meer taal vir mense gevra om my net by te staan met gebed wat dit aanbetref en dat ek op 'n of ander van die dae die regte keuses en besluite sal maak soos die Here dit aan my openbaar het. Maar ja, laat ek vir jou sê die Here het hart en duidelik vir my gestaaf en bevestig. Ek is nog al die pad in diens van sy werk en ehm um, ek moet net elke dag stappie vir stappie vat en ek moet my wedloop voorttui. En in in die werk wat die Here op my hart kom lê, daar is so baie werk om te doen. En uh, dit is net uh, vertaai ek moet net vasbyt en sterk staan uh want uh, die aanvalle word verskriklik erg op op my geloofs en uh, op op die werk wat ek vir die Here doen en die duiwels soek mense uit. Die Here wys vir my, hy soek enige aanklagtes om jou uit te kry en hy soek jou uit en uh Ja so kom gehoorsaamheid so belangrik is in hierdie werk en uh, ek moet reg er daarvoor sê die Here is verskriklik verskriklik goed vir my en my huisgesin hy hy leer my verskriklik baie hy versterk my baie en hy sorg vir ons en uh, ja nee ten minste weet ek in watter rigting waar ek in beweeg op die oomblik dit is maar net jy weet jy kom op 'n punt wat jy verder op by 'n T-slaeider wat jy nie weet in watter rigting van hier af verder vorentoe nie en dan die Here kom wel deur vir jou en dis hoekom dit so belangrik is dat jy pasop dat jy nie die verkeerde keuses self maak uit jou eie eekheid nie want die duiwel ook die duiwel wil jou mislei en verlei en jou wegvat met waarmee jy besig is maar Ja die Here het altyd die laaste sê. So ja Karla, ja, my kant gaan dit verskriklik baie goed. Die Here openbaar baie dinge aan my. Ek leer verskriklik baie en uh, ja, jy sal dit in die naderende toekoms, jy dit wel sien wat die Here op my hart lê. Dit gaan baie goed met my. Karla, ehm um, ja, ek het my so 'n bietjie onkant geval met die vrae wat jy vir my gestel het, maar ek wil vandag vir jou sê dat Die Here waarsku ons oor enige vorm van afgodsdienst. Enige vorm. God veraskie enige vorm van afgodsdienst. En wat daai mense gewoonlik doen of hulle nou broederbonders of hulle vrymeselaars of hulle round tables is, Die Here weet wat binne daai plekke gebeur. Verstaan jy, die Here, as die Here vir my wys te sê dit is afgodsdiens, dan hanteer ek dit ook. So baie mense verwag van jou. Weet jy wat? Jy moet vir hulle presies nou vertel wat in satanisme gebeur. En dit is baie keer onmoontlik. Want ons was nie self sataniste. Ek het nie katte geëet my en myself flenters gesny en 'n ander god aanbid nie. Maar die Here wys vir ons in sy Bybel soos soos homoseksualiteit. Ek was selfs nie 'n homoseksuele in my lewe nie, maar die Bybel leer vir my dat homoseksualiteit vir die Here verkeerd is. Dit is vir God 'n gruwel in sy oë. En weet jy wat? Net die Bybel leer vir ons dit is verkeerd. En ons wat geestelike werk vir die Here doen, bevryding en berader werk. As die Here sê, uh, um, dit is verkeerd, dan is dit verkeerd. En dieselfde met Ouers wat bymekaar sit, vertooi jy en hulle gee dit maar net aan 'n ander naam op die einde van die dag. Kyk hulle na mekaar. Dis ouers wat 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 hoe kan ek sê besigheid, wat geld nê, nee, wat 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 mekaar se hande vasmaak en na mekaar kyk. Dit is so 'n boetie boetie storie. En die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself wil wil gedoen hê nee, nie. En maak nie saak wat daar gepraat of of daar eet gesweer word en beloftes gemaak het nie. Die woord sê op die einde van die dag as jy kyk na nou die dag se program, wat is die vibe wat hulle gepraat het? oor vrymesselaars. Weet jy wat in die eerste 10 minute was dit klaar vir my twee dinge wat totaal en al uitgestaan het. Die eerste ding wat hulle vir jou vra, glo jy in 'n opperwese? Nou For ons, ons ons weet daar's baie ander geeste hier buite en ander dan en ander, ander gode, maar daar's net een weg waarheid en lewe en sy naam is Jesus Christus. So daar was punt nommer 1 klaar. Glooi in 'n opperwese. Ek worry nie oor 'n opperwese nie. Glooi in Jesus Christus, die seun van die Allerheiligste God. Dit is so maklik soos dit. En punt nommer 2, die eet en beloftes wat daar binne by daai losies gemaak word. Die woord sê, jy mag nie 'n eet of 'n belofte maak dat jou ja jou ja en jou nee jou nee wees. Alles wat meer as dit gesê word, kom van die lose af. En dit wat baie mense nie verstaan nie, dit die krag lê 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 totaal en al in die woorde wat uitgespreek word. En natuurlik as jy Uh, uh hoe kan ek sê onregverdig is? Verdaai daar's mense wat eerlike Christen is wat eerlike besigheid wil doen hier buite en dan kry jy hierdie klomp mense wat in 'n hoek gaan sit uh, uh, vergaderings hou en dan saamspan om na mekaar te kyk en op die einde van die dag smoor hulle die, die wat regverdig is uit die samelewing uit. Dis maar hoe dit werk. Maar ja, die Here het die laaste sê en ja, jy kan natuurlik Uh, uh uh jy weet Karla uh, jy's nie aan die slaap nie. Jy, jy het baie wysheid ook ontvang en jy identifiseer baie baie dinge. En dis ook al wat ons kan doen. Ons kan bid vir mekaar. Jy moet onthou, jy moet altyd onthou dat enige persoon wat voor jou kom, as hy nooit bevryding ontvang het nie, miskien het hy uh, slegte vrugtes soos pornografie en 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 verslawings en dobbel en, uh, en al daai tipe dinge, maar baie keer is dit alles net sy takke van 'n groot wortelprobleem in 'n persoon se dër. En dit wat belangrik is, dis die Heilige Gees wat jou lei en waar dit die dag wanneer daai ou op jou pad kom en God gee die opdrag, nie jy as mens nie, God gee die opdrag dat jy met daai mens werk, sal die Here vir jou openbaar waar die wortel probleem sit in daai persoon se lewe. Anders dan sal Satan net kat en muis met jou speel. En ongelukkig, jy sien die mense hom vandag Maar onthou God sê in sy woord Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat hy straf tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat. En jy weet self as ons kyk na die bloedlyne hoeveel foute daar gemaak word van van moord en, en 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 oorlog en en afgodsdienste en valse gelowe en okkulte en al hy tipe dinge en rond hoerery en bloedskand. Verstaan jy, jy weet dit, ek bedoel jy het na hulle pad saam mee gestap wat dit aanbetref. En dit is hoekom 'n ou baie baie moet versigtig wees om net oppervlakkig na 'n persoon te kyk, want die Here breek dit oop. Die Here bring so 'n persoon. Ja, weet jy wat, die woord sê daar's net nie eenders goede, dis die, goed die Vader wat in die hemel is en deur 'n gebrek aan kennis kom kome vol kom die mensdom totaal en al tot te val omdat hulle nie die regte woord in die, in die kerke al ewig kry nie en dis hoekom dit wat jy nou sien omplof in die samelewing is maar net opbouende bloedlyn vloeke en mense wat totaal verval in wetteloosheid en wat wat God dien met die mond en nie met die hart nie en dis hoekom jy weet wat ons kan net bly bid vir mekaar en ons moet altyd onthou op die einde van die dag God maak die hart van mense ontvanklik hy oortuig dit hierdie krag van die Heilige Gees en en vertaai dis God se wêreld daar's sekere goed wat ons eenvoudig nie kan doen nie maar ons kan bid vir mekaar en die Here kan enige persoon net soos Paulus binne se koning verander tot voordeel van sy koninkryk ons weet binne 3 dae het God van Paulus een van die grootste apostels in die Bybel gemaak en dit kan die Here vir enige persoon hier by te doen en dis hoekom dit altyd belangrik is om getroue gehoorstand te wees aan die stem van God kar daar's baie mense wat met my baie kruis elke dag van my lewe of dit familie is of dit vriende is en of dit gewone kennisse is maar op 'n einde vir die dag jy kan absoluut nik vir 'n persoon doen as God hom nie ontvanklik maak nie en jy moet altyd met wysheid praat en optree en die oordeel straffe vergelding totaal en al vir die Here los en die Here toelaat as die Here op jou hart druk om lekker te gesels oor oor iets dat, dat, dat jy dit in, in gehoorsaamheid sal doen en laat die Here dan die res sal doen in daai persoon se hart en dit is hoekom ons werk is om te praat of mense lei rufnie jy moet praat dit moet by hulle ore uitkom en en, en uh, wat hulle daarmee doen op die einde van die dag is hulle saak vertooi vrymeeselaars ek bedoel hulle nou nie aan toe hulle daai vrymeeselaars eintlik mooi ingekleer vertooi hulle maak 'n absolute mooi preentjie van dit hoe goed is hulle vir die vir die gemeenskap en wat hulle doen en dit baie onskuldig ingekleer nou dit is wat satan doen dit is presies hoe hy uh, opereer verstaan wat hy probeer die diepte goeie sal. Hulle sal mos nou nie sê dis verkeerd nie, want gaan by, by, dan gaan baie, dan gaan hulle baie by, kliënte verloor en mense gaan hulle openbaar vir wat hulle is. So jy sal nooit die waarheid in elk geval op so 'n manier ontvang jy en jy moet deur die Heilige Gees gelei word om natuurlik by die by die dieper vlakke in te tree en die Here te vertrou vir deurbraak. Wat dit aanbetrei. Op die oude vydag gaan ons praat. Baie van hulle gaan aflaag. Hulle gaan lag vir jou net soos hulle vir Jesus gelag het. Verstaan jy? Baie mense het vir Jesus gelag. Maak nie saak hier woord wat hy bring het nie, maar op die oude vydag toe die Here straf en vergeld, toe, toe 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 die poppe gedans. En dis dit. Jy weet baie keer daartoe Noag ook toe hy die ark bou het, hulle grap van hom gemaak, 'n bespotting van hom gemaak tot die water geval het. En dis hoekom ons werk is om te praat En nie oof van die Here as jy reg of verkeerd. Klaar, as die Here sê 'n ding is verkeerd, is dit verkeerd, klaar. En en op 'n ander van die dag, hoe gaan jy weet of dit reg of verkeerd is as jy met die stem van die Heilige Gees kan praat? En hulle kleer partytjie dinge baie eenvoudig onskuldig in. Maar weet jy wat? Ek sê as ek jy is, totaal en al net te saak maak voor die Here daarvan, dit vir hom bid, maar ook nie toelaat dat daar bekleierery en twis onder mekaar kom nie, want dit wil die Here ook nie hê nie. Op 'n ander van die dag kan jy praat en jy kan vinger wys en jy kan alles doen wat jy wil. As God daai mense nie ontvanklik maak nie, gaan hy teen mure vaspraat en Satan gaan daai hele aangeleentheid gebruik om twiste saai en, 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 en eintlik mense verder van die Here af te verstoot as wat jy hulle nader trek. Ou moet so versigtig daar wees, maar jy moet leer daaruit en jy moet leer om altyd na die stem van die Heilige Gees in jou eie lewe te leer en ook vir jou kinders, jy daarvan hulle trou dat hulle goeie keuses en besluite sal maak. Dis baie baie belangrik. Dan wil ek ook vir jou sê as ons kyk na ou hare inkleur. Kyk tatueering daar jy moet onthou as ons kyk Nou, kom ons kyk na 'n sonde so tattooering. Tattooering, as jy kyk in die Ou Testament, was nie 'n sonde as jy dit gedoen het het hulle jou doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? Dit daar's sonde wat tot die dood toe lei en sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Verstaan jy? Dit is baie baie belangrik. Ja, God het ons in die wetboeke en die gebooie die Here vir ons kom leer wat is reg en verkeerd in sy oë. Hy het vir ons gewys hoe lyk like 'n heilige lewe. Maar as jy vandag 'n tattoo op jouself sit, is dit nie 'n sonde wat tot die dood lei, nie so wat ek daarmee bedoel is nie, 'n sonde wat Satan in jou siel en gees kom bly as jy 'n tatoe op sit nie, maar dit is 'n geeslike deur vir Satan om jou aan te val. Alraai, dit is wat dit is. Ek noem dit 'n geeslike deur. So waar jy Byvoorbeeld as ons kyk na Sabbatdag onheiliging, Sabbatdag onheiliging, as jy dit gedoen het in die, in die Ou Testament het hulle jou doodgegooi met klippe waar 2 of 3 dit gestaaf bevestig het. So dit noem jy 'n sonde wat tot die dood toe gelei het. All right. Maar as jy vandag uh, jou Sabbatdag onheilig dan is dit nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val nie, maar dit is 'n uh, 'n reg vir Satan om fisies in jou siel en gees te kom bly, want dit is 'n sonde wat tot die dood lei. Jesus het ons kom gekom om ons te red van die sonde wat tot die dood toe lei. Dit is ongelukkig deur onkunde, deur 'n gebrek aan kennis. Goed wat nie vir ons mense geleer word in die kerk en hulle verstaan die geestelike aspek totaal en al nie. So dit is baie belangrik dat jy die verskil sal sien. As jy as jy twee as jy 'n persoon wat voor jou staan en hy is in volle suiwerheid en heiligheid voor God en hy gaan nou en hy gaan sit 'n tatoo op hom. Al wat gaan gebeur, dis net 'n geeslike weer vir Satan om daai persoon aan te val. Maar as dit deur onkundige gebede kan uit die Here om verskoning vra, vir die Here vra om te vergewe en ons vra vir die Here, Here, laat U daai geeslike binding, daai geeslike reg van Satan sal afknip, sal afbreek in Jesus Christus se naam. Maar die woord sou gaan dan uit en Sondag nie weer nie, waar 'n Persoon wat nou in volle suiwerheid en heiligheid staan, nou gaan hy byvoorbeeld en hy onheilig sy Sabbatdag, nê? Nee, God sê jy mag dit die doen, die wêreld sê jy mag dit maar doen. Nou daar waar hy sy Sabbatdag onheilig, dis 'n sonde wat tot die dood lei. Is dit nie net 'n geestelike deur vir Satan om hom aan te val nie, maar 'n reg vir Satan om fisies in sy siel en gees te kom bly. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? So hy maak homself oop vir 'n demoon, vir 'n gefalle engel om binne hom te bly. En dit is 'n sonde wat tot die dood lei. En dit is waar sondebelynes 'n en dit waar bevryding in kom baie baie belangrik. So jy kan sien wat is die verskil in die twee sondes. Nou om terug te kom by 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 weet mense wat hulle ooghare uitpluk en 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 permanente kleer daar opsit. Goed jy weet ek sê altyd dat die Here het ons geskape, elkeen uniek volgens sy wil, volgens ons DNA. Volgens die Here is ons perfek geskape en ongelukkig is daar mense wat nie kan vrede in hulself bring wat hulle gelukkig is hoe God hulle wou geskaap het en dit is waar plastisië Sergee en wat hulle mense inkleer en tatooes en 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 piercings en vrouens wat hulle borstes groter maak want weet jy wat in hulle self is hulle nie gelukkig hoe God hulle geskaap het en vir my jy weet as jy begin krap aan jou hoe God jou geskaap het persoonlik in my hart is dit te klap in die Here se gesig want elkeen van ons word uniek geskape om die Here te verheerlik en soos jy verskillende honde kry grootes, kleintjies, vettes, maar is God het ons almal uniek geskape en so dat ons ook gelukkig wees hoe die Here ons geskaap het en altyd onthou dat daar mense is wat blind is, wat doof is, wat wat miskien nie kan loop nie, wat miskien nie kan praat nie, mense wat dag en nag in rolstoele sit, wat wat sal wil gee om te kan hê wat jy het. En partykeer is 'n mens net plainweg ondankbaar en hy waardeer nie wat God vir jou gegee het nie. Ek kan vandag vir jou sê Ek het al met baie mense in my lewe gewerk. Geen tatoo en geen piercings. Waai dit ook al indruk of wolsteek of wat ook al kan jou mooier laat voel oor jouself nie. Dit is Jy moet innerlik gelukkig wees met jouself en jy moet dankbaar wees. Dankbaar, dankbaar vir die Here, hoe die Here jou geskaap het en wat hy vir jou gee en hoe hy jou versorg. God hou van 'n dankbare hart. En dit wat ek vir vandag vir sê, al wat gebeur is dat daai oogbanke in permanent inkleer nee, wat hulle is, alhoewel so tatueer en wat hy goed permanent daar sit, is maar soos tatueering. En dis hoekom partykeer ek het al vrouens gesien wat hulle totaal en al mismaak dan Meskien en hulle lewe is hulle gelukkig daaroor, maar daar kom 'n tyd in 'n lewe wat hulle ook maar besef, weet jy wat ek het te gemors aangejaag. Plaas dat ek net geweet het soos ek is. En weet jy wat die persoon wat jou werklik lief is, wat jou aanvaar met jou trou vir die mens wat jy is, sy jou waardeer soos jy is, soos God jou geskaap het en dit gaan vir die Here oor wat innerlik in aangaan in 'n mens se hart. As jy ook kyk na 1 Petrus 3 vers 1 tot 4, sê jy daar lees wat vir die Here belangrik is, veral as dit kom by 'n vrou. 'n Vrou se so mooi dan 'n hart wees. Sy moet mense kan lok en trek deur die liefde wat sy uitstraal en laat sy dankbaar is. Weet jy wat ons dit is jy weet die wêreld se invloed hier buite maak dit vir baie meisiekinders en vir vir ouer vrouens ook dit moeilik want alles is 'n kompetisie met mekaar en alkeen wil die beste wees en die mooiste hê en die meeste hê en weet jy wat dit maak ons mense siek Karla. Mense siek hier buite. Weet jy wat die dag wanneer jy kan leer om mens te wees en om dankbaar te wees en jy hoef nie Safi te kompeteer met mense om jou nie net dankbaar te wees aan elke dag te lewe of dit jou laaste is dan begin jy volwaardig lewe die dag wat jy vir die Here kan sê op jou knie kan sak en sê Here ek wil vandag vir jou dankie sê vir alles ek het niks meer in my lewe nodig nee ek het lug in my longe ek het 'n dak oor my kop ek het 'n kos in my maag Wie wat ek dit asem in my longe, alles meer as dit is net 'n bonus van U af. Dit gaan vir die Here oor wat innerlik aangaan en om dankbaar te wees hoe God ons geskaap het. Ons kan nie Die Here het ons almal uniek geskape, Karla. En ons kan onsself nie elke tweede dag wil verander om by ander mense in te pas nie. Jy weet die Here gee vir baie van ons talente, maar elkeen van ons bring iets na die tafel toe. En elkeen van ons is 'n stukkie legkaarte God se perfekte skepingsplan eh van sy van sy grootheid en sy almag. En ek sê vandag vir jou dit begin om dankbaar te wees, te kyk na jouself. Daar's niks verkeerd om te oefen en te kyk na jou vlees en jouself mooi op te pas nie. Maar om agenaag net jouself te vernielen en en weet jy wat as God jou met klein borstels gemaak nou wil jy ewe skielik soos 'n ander vrou wil wees God het jou uniek geskaap en vir my is dit 'n direkte klap in God se gesig as jy begin verander aan jou en jy jy jy, jy sal nooit geluk vind nie jy sal geluk vind die dag wanneer jy dankbaar is hoe God jou geskaap het en as koningskind besef dit gaan alles oor wat in die hart aangaan gaan lees 1 Petrus 3 vers vers 1 tot 4 dan sê jy sien waar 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 'n vrou se innerlike skoonheids dit wat vir God belangrik is. En dit is hoekom ja, verwerpingspyne groot rol in baie jong meisiekinders en jong vrouens se lewens en elkeen wens vir my een persoon wat nie aanvaar wil word nie, wat nie geliefd wil word nie, wat nie erken wil word nie. Dis lekker, 'n vrou hou daarvan as mense sê, weet jy, wat jy's mooi, jou jy vel is mooi opgepas, jou naels is netjies, jy trek mooi aan. Verdoy enige vrou wil gekyk. Ek bedoel, ek weet, jy floreer op aandag en en baie vrouens hou daarvan en baie keer misbruik hulle ook daai aandag, verstaan jy? En en hulle die Here weet wat in hulle harte omgaan. Daar's nik verkeerd om na jouself te kyk nie, maar dit dit vir my totaal en al nie 'n goeie weet as jy ondankbaar is hoe God jou geskaap het, dan gaan jy baie sukkel in jou lewe. En ongelukkig die lewe, die moderne lewe van vandag maak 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 of ek wil albes sê tweede plek Saks verstaan jy moet die beste wees jy moet die mooiste lyk jy moet die grootste bors hê jy moet die beste aantrek jy moet uh, uh, verdaai maar wees en jy moet weet jy wat dit dit, dit maak vrouens innerlik siek buite en hulle is uh, uh, siek binne hulle koppe en binne hulle harte en dit is hoekom dit gaan alles oor dankbaarheid Karla weet jy wat vir die Here is dankbaarheid so belangrik baie van ons kan nie sing soos hierdie goeie sangers nie baie van ons kan nie hardloop soos hierdie goeie atlete miskien top rugby speel en almal van ons is ryk nie. Almal van ons is nie maar nie. Almal van ons het nie, verstaan jy, hoe kan ek sê die beste lywe nie en ons almal is nie perfek nie. Maar weet jy wat God het ons almal uniek gemaak en dit begin by dankbaarheid. Ek sê vir jou, dis die duiwel wat daai daai disrespek en verwerping in jou hart sit en dat jy nie mooi is vir jouself nie. God het jou lief. Hy het sy enigste bose seun gestuur sodat elkeen wat aan hom glo gered sal word en nie verlore sal gaan nie. Maar dit begin by liefde. Jy moet jy moet jy moet respek hê vir jouself. Jy moet dankbaar wees hoe God jou geskaap het. En daar waar jy partykeer deur moeilike tye gaan in jou lewe wat jy ook maar nie altyd presies lyks like, as jy graag wil lyk. Like, jy moet jy dit kan aanvaar en besef, weet jy wat, ons word ouer. Ons word nie jonger nie. Maar ons moet God kan loof en ereprys. Daar's niks verkeerd om oefening te doen en te kyk na jouself hier want dit begin by jy moet ook nie jouself geestelik siek maak en emosioneel siek maak nie. Jy moet jy moet dankbaar wees. Jy moet kyk na jouself en die Here verheerlik jou tempel mooi oppas. Nou as jy jou self dag en nag jou tempel inkleer en volgaat te skiet en weet jy wat dag en nag jy eet nie om maar te wees en weet jy wat jy gaan klim in klere wat 10 mal te klein voel, maar jy wil nou, jy vertooi jy wil jou jy wil jouself verander om soos ander mense te wees. Vertooi die Here het jou miskien geskape met klein borste byvoorbeeld nou wil jy allerlei 'n gemors in jou inplant. Hoe kom om erken te word, om gesien te word, om te probeer soos ander mense wees. Jy sal nooit in jou lewe geluk vind nie, nooit tot die dag wat jy jouself erken en sê weet jy wat dit is hoe God my geskaap het en weet jy my vrou of weet jy my man of weet jy my vriend my vriendin as jy nie hou daarvan hoe ek is en hoe ek lyk nie dan moet jy op jou knie gaan en vir God bid en vir God vra hoekom het hy my so geskaap want dis hoe God my geskaap het en ek erken dit ek aanvaar dit ek het vrede met myself en ek lewe hierdie lewe voluit want die lewe gaan bietjie meer as uiterlike mooiheid uit, dit gaan oor wat binne die hart gaan dit gaan oor die verskil wat ons maak as soldate vate van God hier buitekant en om om respek te hê vir mekaar. Jy is respek het vir mekaar. Jy nooit afkyk na mekaar nie en jy sal mekaar dra. Die wat vet is, die wat nie mooi geskaap is, die wat nie altyd beeldskoon is. God het ons almal uniek geskaap. Nie laat ons dit in ons koppe ronddra nie, maar ons harte die mooi van mekaar sal respekteer en mekaar sal opbou, nie noodwendig sal afbreek nie. So ja, dis my raad. Dis my dis maar wat ek vir jou wil gee wat van my kant af kom. Wat diere hoe God jou geskaap het en wees dankbaar en verheerlik God en begin nie worry oor wat mense van jou sien dit gaan oor wat God vir jou sê en die wat in jou lewe moet wees sal op die regte tyd dag in jou lewe wees en hulle sal in jou lewe bly en hulle sal jou aanvaar vir die mens wat God geskaap het en hulle sal die Here bid en sê Here dankie dat ek hierdie persoon kan ken wat u geskaap het alles van haar is uniek Anderstad wat ons mekaar uh, uh, wat U vir almal geskaap het, U het ons almal uniek gemaak. Ons moet respek hê vir mekaar en dit is wat die Here, dit is vir die Here so belangrik wat die liefde oorwin die kwaad. Verstaan jy? Liefde teenoor mekaar om mekaar te respekteer, dit nog niks en niemand doodgemaakie Karla. So ja, ehm um, persone baie meisie kinders eh uh, pluk al hulle ooghare uit en dan sit hulle vol kleer daai goed kan nooit weer afkom nie in my oë my opinie ek mag 'n opinie lewer persoonlik sal ek dit nie aanbeveel nie dit gaan oor aanvaarding in die harte en dit gaan oor erkenning ek is baie verwerping buitekant veral onder vrouens en um, die erkenning om gesien te word aan omvaar te word en daar's soveel kompetisie onder mekaar dit is absoluut eintlik maar partyke belaglik inskokke maar dit waar die lewe jou dryf en dit is hoekom baie vrouens nie verwerping kan hanteer nie en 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 nie gelukkig is met hulself hoe op die oude van die dag dryf satan hulle om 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 selfmoord te pleeg want hulle kan hulle kan hulle self nie aanvaar nie hoe wil jy mense wys wat is dankbaarheid hoe wil jy mense wys wat is lief teen om hier jy jouself nie eers lief het en omgeef hoe God jou geskaap het en dankbaar wees daaroor nie. Jy sien dit gaan alles oor dankbaarheid. Ons mense wil altyd net die beste en die meeste hê en ons moet die mooiste en ons wil onsself altyd kompeteer met ander mense. Dat ek vir jou sê Ek was self so siek in my lewe tot tot 2013. Ek sal sê 2018, 2019 wat ek alles in my lewe verloor het. Alles alles. Ek was so kompeteer met die mooiste karre. Ek het mooi karre gery. Ek het weet jy wat, jy wil altyd die beste wees en die meeste hê en weet jy wat, jy wil self amper altyd kompeteer met ander mense. En weet jy wat Dook alles verloor, as jy niks meer het en dat jy niks meer om te kompetisie te gee nie, dan se vriende en die mense ook maar min en en weg van jou af, vertoen jy en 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 dit wat ek wil vir jou sê, dan begin jy leer wat dankbaarheid is. Jy het lig in jou longe, jy het 'n dak oor jou kop, jy kos om te eet, jy klere om aan te trek, jou kinders is in 'n goeie skool, jy het ten minste kar om te ry. Die wie waar dan begin jy dankbaar raak en God gee jou die hart van Jesus Christus en jy besef dit gaan nie oor jou nie dit gaan alles oor ander mense. Vir Jesus het dit alles gegaan oor ander mense. Vertel dit, hy het nie net dag en nag homself op 'n troonstoe geplaas en gekyk hoe mooi hy is en hoe veel mense hom aanvaar nie. Hy het gelewe vir ander mense. Hy was goed vir ander mense. Hy het liefde bedien. Hy het die koninkryk van God uitgestraal en ons mense moet beter ge ons moet ons moet meer gefokus kom in dit en ophou worry oor me myself and i. En ek sê net by dis niks verkeerd om na jouself te kyk. My vrou ek weet sou af en toe doen sy haar nails en uh of en toe gaan doen sy haar haartjies mooi en hou koop vir haar make-up en sy koop maar roumpies en goed dis lekker as jou vrou versorg en goed lyk maar weet jy wat ek verwaggie van my vrou maar bors dis groter gemaak haar hele gesig in te kleer en haar vol gate te skiet sodat sy sodat ek sodat sy op my vlak wil weet waar ek haar wil lê of waar ek waar sy aanvaar kan kry dan's daar iets fout met haar met baie respek ek aanvaar dat ook haar trou dit ek gesê sien hoe lyk jy ek is lief vir jou ek trou jou vir wie wat jy is en ek sê jy oppas met alles wat ek eet en ek sal God vertrou dat hy ons sal dra deur hierdie huwelik en deur val en opstaan maak ons almal foute maar dit begin by dankbaarheid dankbaarheid hoe God ons geskaap het en die dag wanneer jou eggenoot of jou lewensmaat of jou vriend of vriendin jou nie mee aanvaar nie moet jy op hulle knieë gaan en sê weet jy wat God het my so geskape. Jy net hou daarvan hoe ek lyk nie. gaan vra vir God, hoekom het hy my so geskape? Ek is dankbaar en ek erken en ek sês dankbaar hoe die Here my geskape en dan ek bring iets unieks na die tafel toe. Jy kan nie ek wees en ek kan nie jy wees nie, Karla. En dis hoekom dit gaan oor daar's nooit verkeerd om jou liggaam op te pas nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, jy kan jouself vol 20 gate skiet vir piercing en jy kan jouself inklee tot jy potblou is en vol So so 'n koerant lyk op die einde van die dag dit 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 laat jou nie mooier lyk nie. Dit laat jou nie die unieke mooiheid vind in 'n vrou in 'n in 'n mens se hart plaas en gaan leer daai 1 Petrus 3 vers 1 tot 4. Ja, hierdie is maar my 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 deel wat ek vanoggend vir, vir jou gee en eh uh, ja, jy kan maar rondom dit werk of jy dit afvaar of nie. Ek het, ek respekteer jou nog altyd en baie respek vir jou en eh uh, ja, groete daarvoor almal en uh, sterk wees en eh uh, Bid ook maar vir my ook en ons staan sterk. Ja, ek is die Here het weer gestaafe, bevestig ek is in sy ek het insin sy roeping, ek is 100% in sy werk. Ek bly net hieso, ek is nog al die pad in die oorlofveld en ja, ek is in sy diens en ek sal hierdie werk doen tot wanneer die Here my uithaal tot die Here vir my ander vinger wys of ander rigting wys. Ek liewer te so sê, maar ja, tot dan toe doen ek hierdie werk tot die Here my kom haal. So maakie saak hier, ons staan sterk. Maar groete daar vir almal in liefde en 'n baie baie ge Geseënde week word vir julle toegewens. Vasbyt en kyk mooi na julle. Vrede word vir julle toegewens. Ons gesels gou weer. Groetnisse bybaie.